Goeiemôre en baie hartelijk welkom weer vanoggend hier by Rietfontein Noord se erediens. Ek het net een afkondiging en dis om julle te herinner nou al so lank aan die 26ste tot die 30ste Oktober wat ons weer feesmark het in die saal. Die 29ste het ons sousaties wat ons in die park gaan eet of hier op die kerkterrein, ons moet nog daaroor besluit. En dan die 30ste is weer 'n bazaar in die park. As jy wil betrokke raak, as jy voel jy is nie meer deel van die gemeente nie want jy was so lank laas in die kerk en is nou stadig besig om weer te begin na COVID, is hierdie die geleentheid vir jou om betrokke te raak. Ons wil jy mense moet kom help om stalletjies te hou, om goed te verkoop, om daar te wees, om saam te kom eet in die park en te kom feesvier na die jaar wat ons gehad het. So ek nooi jou vriendelik uit, kontak ons sodat ons jou kan betrokke kry. Kom ons begin met 'n gebed. Here Jesus, wat 'n heerlike nuwe oggend. Dankie vir die lekkerte om te kan sien hoe die natuur verander, hoe die bloeisels uitkom en hoe die natuur stadig maar besig is om te ontwaak na die winter, Here. En ook om te sien hoe die natuur smag na reën en half huiwerig is om uit te kom en groen te word, want ons kort die reën. Dankie dat dit op die tyd sal kom, Here, wat U daarvoor beskik het. Dankie dat ons kan sien dat U in beheer is en hierdie ritmes in die skepping ingeskape het en dat U steeds die genadige God is wat vir ons lief is. En dankie dat ons kan weet omdat ons U woord lees dat U by ons is elke liewe dag, elke oomblik. En as ons vanoggend oor hierdie ongelooflike belangrike ding gesels, Here, wil U vir ons help om diep in ons hart, in ons wese met U Gees dit wakker te maak, dat dit wel waar is, en dat ons dit kan weet, en kan leef, Here. Ek bid dan, dat U ons sal wakker maak, in Jesus se naam vra ek dit. Amen. Nou, vanoggend se tema, is een moeilike een, seker die moeilikste wat ek nog aangepak het. Nie om te kan verduidelik nie, of om voor te berei nie, dit was die makkelike deel. Maar om self die grootheid en die impak van dit te glo, met my hele wese te glo. Nou, dit is redelik makkelijk om te kan glo dat ek Godse kind is, dat hy my aangeneem het, dat hy my skoon gewas het, dat hy my sy familie gemaak het. Ook om te glo dat hy my lief het, my sonde weggeneem het, dat ek sy geliefde kind is, dat hy my vry gemaak het, en dat hy my so naby teen hom vastrek, dat ek hom Appa kan noem, Vader kan noem. Maar die volgende deeltjie, wat ons nou al vir 2 weke lank oor praat, dat God hom in my verheug, is een moeilike konsep. Hoe kan hierdie God, wat heilig is, homself verheug oor my, of in my? Hy weet alles wat ek aangevang het. Hy weet waar my gedagtes rondloop. Hy weet waar ek val, elke dag. Hoe kan die Almagtige vreugde vind in 'n eenvoudige sondaar mens soos ek en soos jy? En ek wonder of jy ook daaroor wonder. Ek dink nogal dat dit is omdat ons storie van God en mens vir ons as mense begin by wie ons mense is, dat ons verlore is, dat ons vol sonde is, dat ons in die sondeval ingeval het, en dat God ons moet kom red, en genadig moet wees. Selfs die ou kerkvaders, soos Calvin, sy geskrifte begin by dit. Die mens is sleg, en het God nodig. Ons is reguit op pad hel toe, ons kan niks goeds doen nie, dit is onmoontlik vir ons om te kies tussen reg en verkeerd, ons sukkel om los te kom van die begeertes van ons hart, en sê helemaal te makkelijk en te vinnig ja vir sonde, en dis hoe die mens lyk, dan is het ontsettend moeilik om te dink dat die Heilige God verheug is oor my, oor jou, dat hy kan bly wees as ons bewustelik in sy teenwoordigheid sit, dat hy kan opgewonde wees om tyd saam met ons te spandeer, dat hy so lief is vir my, dat hy saam met my tyd wil spandeer. Nou gelukkig begin die Bybelse storie nie by die mens en die mens se sonde nie. Die Bybelse storie begin waar God skep, kreatief, opgewonde, vol vreugde, elke dag iets maak, iets mooier maak, iets groter maak, en elke einde van die dag sê, wauw, dis mooi, dis goed.
En wanneer God dan water neem en grond neem en bij elkaar zit, dan krijg je toch modder. En als je modder het, dan maak mens toch modderkoekies. God wat gespeeld het in zijn creativiteit en in zijn skepping. Zoveel detail, zoveel perfecte balans. So precies gedoen. So vol liefde gedoen. Zodat die mens kan leven. En vooral toe God die mens gemaakt het als kroon van die skepping. Godse zorg laatst week, omdat je wat gesê het, kijk op. Kijk naar die goed rondom jou en zie hoe God zorg. Maak God dan uit modder, uit die man en uit die man uit die vrouw. Detail. Creatief, amazing, na sy beeld, hy blaas sy asem in, en noem ons sy kinders. Ja, hoor net die emoties, die opgewondenheid in hierdie skepingsverhaal, as ons in Genesis 2 lees, vanaf vers 18. Verder het die Heere God gesê, dis nie goed dat die mens alleen is nie, ek sal vir hom iemand maak wat hom kan help, sy gelyke. Hierdie vader is bekommerd oor sy kind, oor sy seun wat alleen is. Hy gee om vir hom, hy wil vir hom een maaikie kry. En dan vers 19. Die Heere God het toe uit grond al die wilde dieren en al die voels gevorm en naar die mens toe gebring om vast te stellen hoe hy oor elkeen, wat hy, hoe hy elkeen sou noem. En wat die mens elke levende wese sou noem. Dit sou sy naam wees. Die mens gee toe name vir al die makdiere, die voels, die wilde dieren, maar vir homself het hy nie helper gelyke gekry nie. Hoor jy dit, dis soos een pa en ma wat opgewonde sien hoe hulle kind groot word en selfverantwoordelikheid begin aanvaar vir sekere goed, self kies, self kreatief aan sy lewe werk, self mens word en leef, hoe opgewonde sê, oh, kom ons kyk of hulle dit kan regkry, kom ons gee, as kies hierdie taak en daardie taak en nuuskierig opgewonde, en dan te sien die gezicht van die kind wat straal as hy iets recht gekry het, en dinge ervaar, en nuuskierig onderzoek, dis diezelfde, net nog meer intens. En steeds God wat bekommerd is, Adam is alleen, hy het nie maaikie nie. En dan vers 21, toe die Heere God een diep slaap oor die mens laat kom, zodat hy vastgeslaap het. Die Heere God neem toe een ribbebeen uit die mensheid, vul die plek op met vlees. Die ribbebeen wat hy die mens geneem het, bou hy om tot een vrou en bring haar naar die mens toe. Toe sê die mens, hierdie keer is dit een uit myself soos ek. Een soos ek. Daarom sal sy vrou genoem word. Sy is uit die man geneem. Daarom sal een man sy vader en sy moeder verlaat en saam met sy vrou lewe en hulle sal een word. Hulle twee, die mens en sy vrou, was kaal, maar hulle was nie skaam nie. Dit is 'n ongelooflike storie en hoofstuk 1 lees ons hoe God elke middag, wanneer die skemer naderkom en die aandwind waai, kom stap hy saam met Adam en Eva deur hierdie tuin. Gesels met hulle oor die name wat hulle uitgedink het deur die dag. Kyk saam, sien, ruik die blomme. Gesels oor hulle verhouding, oor alles. Elke liewe dag kom God en hy stap saam met Adam en Eva. En ek hoop jy sien dit in hierdie verhaal ook, nie? God het die Adam en Eva, hy het nie hulle hulp nodig nie. Hierdie God wat alles gemaakt het deur net te praat en het was daar wat die sterre, hemel, die plante, die diere, alles so perfect en mooi en netjies en in ritme gemaakt het en hierdie God het nou vir Adam en Eva nodig om dit wat hy gemaakt het op te pas en te verzorg. Nee, ek dink nie so nie. In feite, ek dink is erger. Ek dink God sou dit baie beter gedoen het as wat ek en jy as mens gedoen het. God sou baie beter sy skepping opgepas het. Ek en jy as mens het maar die geneigtheid om net te verwoes. In plaas van om te bewaar, besoedel ons, verwoes ons, gebruik ons te veel. Eerste praat van die roeping van God, het sê, kom en versprei die evangelie in die wereld nie, verkondig die evangelie nie. Ons sukkel so daarmee. Ons effektiviteit is so swak. Ons leef so baie, tussen so baie nood, tussen so baie wat God nie ken nie, wat verlore gaan, en dan raak ons aan die slaap. Is ons subjectief, het ons reels, is ons selfsugtig, is ons bang, waar hy ons oor onsself en nie oor mense nie. God sou dit toch alles
100.000 maal beter en volmaak gedoen het, sonder dat ek en jy hom help en intussen als opvoeter? So hoekom doen God nie dan alles sonder jou en my nie, sonder Adam en Eva nie? Ons gesin is mal oor om te gaan kamp. Nou deesdae is dit baie maklik, wanneer ons by die kampplek kom, die kinders is groot, elkeen weet om sy eie tent op te slaan, almal weet wat word in die kombuistent verwag, en ons doen alles vinnig en maklik, en binnen 1/2 uur staan die tent, maar dit was nie altyd so nie, toe hulle klein was, en ek en Rihanna als self moes doen, wou hulle gedurig help. Hulle wil die penne inslaan, maar hulle kry nie die hamer opgetel nie, want hy is te swaar. En hulle dra die penne oral rond, behalwe daar waar het ingeslaan moet word, waar ek het neergesit het. Ek het constant dat tweede hamer saamgevat, want die andere een is constant weg, of die een is bezig met hom. En jy moet nie denk, jy kan sommer net die hamer by hom vat, omdat jy die pen moet inslaan nie. Nee, hy moet hom inslaan. So die geduld is nogal erg getoetst tot op die nerves. Eindelijk het hulle nie gehelp nie. Eindelijk het hulle net bygedra tot chaos. Eindelijk het hulle my net extra tyd gekos om te gaan penne soek, extra energie geskos, keer hier, keer daar, dat hulle nie seer kry nie. Maar aan die einde van die dag, wanneer ons nou die tente op het, en ons is kalm en rustig, en ons begin vleis braai en als, dan sal hulle sê, maar ons het vandag die tente opgeslaan, ons het die kamp reg gekry, en dan besef ou eindelijk met skaamte, dit was eindelijk verskriklik lekker dat hulle daar was en gehelp het. En ek wil met my hele hart glo dat God so oor my ook dink. Dat hy so oor my ook voel. Dit is amazing, nie? God benodig niks van ons nie. En toch wil hy alles van ons hê. Alles van jou hê. God forceer nie dinge uit jou uit nie en wil jou gebruik soos een of ander stuk gereedskap nie. Nee, ek dink hy is mal daaroor om saam met jou te kuier, te gesels, te stap in die tuin, jou stories te hoor, te sien jy luister as hy praat. Hy gee nie om as jy nou en dan die penne verloor nie, of die hamer op 'n verkeerde plek neersit nie, of nie die pen ingeslaan kry nie. Hy gee nie om dit te gaan soek nie. Hy sien as jy probeer, en jy gemors maak daarvan, en amper met 'n glimlag kom hy, en hy slaan die pen dan reguit in, om my te help. Of as goed te veel raak vir my, en ek kry dit nie reg nie, gee my nie 'n pak sla nie. Ek wil, jy tog nie jou kind, toe hy of sy leer loop het, op 1 jaar of 2 ouderdom, ek sê, elke keer as die kind val, en pak sla gee, en sê, kom jy met het reg kry, jy moet stap nie. Nee, jy het aangemoedig. Jy het ook nie vir jou kind gesê, man, jy is een gemors, jy is pathetisch, jy kry nie eens reg om te stap nie, wat bekeer jou, jy is dan een mens. Nee, dit is ook nie hoe God oor jou dink nie, dat jy gemors is nie, of dat jy pathetisch is nie, of dat jy so gesukkel is, dat hy jou maar sal nou maar moet fix nie. Ek dink nie so nie. Ek dink hy ondersteun. Hy help jou die hamer vashou. Hy hou die pen vas, al slaan jy die pen mis en sy hand raak. Hy dra saam aan jou laste, sonder om kwaad te word, sonder om gefrustreerd en ongeduldig te word, want hy is lief vir jou, oneindig lief vir jou, en is vir hom heerlik om tyd saam met sy kind te spandeer. Nou as ek, as pa, en jy, wat ongeduldig is, wat kwaad word, wat skel, wat raas, maar dinge nie loop soos jy dit wil hê nie, as ons kan vreugde vind om saam met ons kinders goed te doen, saam te kan speel en gesels en kamp opslaan, en vreugde daarin vind, al help hulle nie, al sukkel hulle, al maak hulle nie droog. As ek en jy dit kan regkry om daarin vreugde te vind, en nie kan wag om weer te gaan kamp, om weer saam met hulle kamp op te slaan, en weer saam met hulle goed te doen nie, hoeveel meer kan God nie, wil God nie, precies te doen nie. Wees stil en weet, is vandag se tema. Weet, dat God se story met die mens, met jou en my, begin nie by ek en jy wat sleg is nie. Begin by God wat vreugde vind in jou. Begin by God wat saam met jou wil stap in die tuin, die bloeisels kyk, die sonsopkom kyk, gesels, luister,
jou stories hoor. Begin bij God, wat kyk en saam met jou geniet, as jy verlief is, as jy lief is, as jy werk, as jy leef, mens is. Begin bij God, wat niks van jou nodig het nie, maar steeds alles van jou wil hê. Ek wonder wat sal verander in jou en my lewe as ons met ons hele hart hierdie gegloo het. Dat God vreugde vind in my. Sou dit vir my makkeliker wees om saam met God te wees? Sou dit vir my makkeliker wees om my dagboek te verander en meer tyd saam met God te skeduleer en te spandeer? Sou ons nie dalk gemakkeliker by God gewees het nie? Sou ek nie dalk ophou kon dink dat om kind van God te wees is daar 'n klomp tikboksies van reg en verkeerd wat ek moet tik? Hierdie moet ek doen, hierdie moet ek nie doen nie, en dan is ek reg. En as al die tikboksies reg getik is en ek so gedoen het soos God van my vra, dan is ek okay. Meer nog, dan moet God na my luister, nee, en aandag aan my gee. Nee, die skeppingsstorie voor die sonneval wil iets anders verduidelik van hoe dit werk. God nooi, kom en hê 'n verhouding met my. Kom stap saam met my deur die tuin. Ek wil met jou gesels, want God hou daarvan. Hy verheug hom in sy kinders. Miskien is dit iets wat ons vir onsself moet begin leer. Begin inoefen om te glo met ons hele wese. Miskien moet jy die stilte tyd vir die week wat voorlê so begin, met hierdie gedagtes dat dit vir God lekker is as jy by hom kom sit. As jy tyd maak in jou besige skedule om saam met hom stil te wees, te luister na hom, jou stories vir hom te vertel. God verheug hom daarin. Miskien moet jy so begin elke dag. Is vir God lekker om saam met my te wees. Hy ondersteun my, hy dra my, want ek is sy kind. Mag jy ontdek dat dit waar is. En mag dit jou vry maak van vrees vir God. Vry maak van die wette wat jy dink jy moet nakom. Vry maak van Christen wees. Mag jy met hierdie verhouding, met hierdie God wat so intens lief is vir jou, mag jy dit net leef. Mag jy die mooi, die skepping, die perfekte balans wat God gemaak het, om vir jou te wys, hy sorg vir jou, mag jy daarin floreer in hierdie wêreld. Mag jy dit raak sien, opkyk, asemhaal, leef. Mag jy sien en beleef hoe hy sorg. En mag jy in jou hart hierdie wete begin kry en ontdek. Dis vir God lekker om saam met my te wees. Dis vir God lekker om saam met my goed aan te pak. Dis vir God lekker te luister na my stories. Dis vir God lekker as ek luister na hom en ons hierdie verhouding sterker en sterker kan maak. Mag iets daarvan in jou hart begin deurbreek hierdie week. Mag ons begin leef met die wete. Dit is God se geliefde kind en hy verheug hom oor jou en oor my. Amen. My lewe is Christus, selfs die dood is 'n wins. Vir niks is ek bang, nie dit sê ek jou nou. My pa is